Vrienden, baie hartelijk welkom vanoggend, vandag, hier so in my studeerkamer, hier op hierdie hemelvaardag, waar ek en jy vir oomblik net kom stil word en kom nadink oor die krag en oor die betekenis van Jesus Christus die hemelvaart vir ons. Ek sit vanoggend vir oomblik en ek dink daaraan dat vir soveel jare praat ons altyd van hoe hierdie dag altyd 'n vakansiedag vir ons as mens was en hoe die wêreld gekom het en ons kom opslurp het en die vakansiedag weggeval het, en dat een mens werk, en dat hou in die aand, in die eredienst zou gaan stilstaan. En nou, hierdie jaar, sit ons in lockdown, en het ons eigenlijk die wonderlijke voorreg om weer een vakansiedag in ons levens te kan hee. Vir oomblik net van alles te kan vergeet, en die hele dag te kan toewy aan die kracht en die betekenis van Jesus' hemelvaart vir jou en vir my. En ek wil vir jou kom uitnooi om saam met my vandag net stil te word by die betekenis van hemelvaart, van wat het vir jou en vir my kom inhou, dat ons vir oomblik ook daaraan kan kom dink, hoe ons het ook prakties in ons lewens kan kom uitleef. Ek gaan interessantheid genoeg, nie by die traditionele verhaal van Jesus' hemelvaart stilstaan in die evangelies, of soos Lukas het in die boek Handelinge vir ons beskryf nie, maar ek gaan bykie in die Ou Testament volgend stilstaan. Een prachtige psalm, psalm 110, wat Jesus ook al gebruik het en hy na verwys het, toe met die disciples gepraat het oor sy hemelvaart. Psalm wat interessantheids genoeg ook een koningspsalm genoem word, een messiaanse psalm genoem word. Psalm wat juist kom praat oor Jesus se hemelvaart. Maar kom ons hoort vroomlik stil voor die Here. Hemelse Vader, Here, dankie dat ons in hierdie oomblik net by u voete kan kom stil word. So op hierdie hemelvaartdag kan nadink oor die krag en die betekenis van die Seun se hemelvaart, daar waar hy in die regterhand kom sit en regtig ook daar die eervolle posisie kom inneem. En ons sê vir u dankie, Vader, dat ons as u kinders kan kom deel in die hemelvaart, dat ons, soos die disciples van ouds, ook net in verwondering voor u kan kom staan en vir u die eer kan kom gee en ons u kan toelaat om ook so in hierdie dag ons lewens te vul met die nuutheid en met die varsheid en in besonder die krag van die hemelvaart van Jesus Christus, dat ons ons lewens daarin kan kom plaas. En by ons vanoggend ook, dan hier by Psalm 110 kom stilstaan, Here, dat u vir ons ook deur hierdie psalm iets sal laat beleef van die betekenis van Jesus se hemelvaart vir ons elkeen. Ons geef u die eer, ons geef u die dank, en ons loof en ons prys u vir die goedheid en vir die genade wat u vir ons kom skenk. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Vriende, David skryf hierdie psalm, en as ons so na hierdie psalm kyk, dan vanoggend vandag hier by hierdie hemelvaart van Jesus, dan gaan ek om so stelselmatig vir jou deurlees, so amper vers vir vers, so gedagtekie met jou kom deel rondom wat hierdie psalm vir ons kom sê, die betekenis daarvan, en dan alles so saamvat, paar praktiese goed weer op die tafel te kan kom sit van hoe ek en jy Jesus die hemelvaart kom sigbaar maak, wat ons gesindheid kan wees, hoe ons dit kan kom leef rondom die hemelvaart van Jesus Christus. Psalm 110 skryf Dawid daarso: Die Heer het vir my koning gesê, kom sit aan my regterhand, en ek sal jou vyand aan jou onderwerp. As ek gou tot daar lees, dan hoor ons dat daar spesifiek gepraat word en gesê word, kom sit aan my regterhand. Messiaans verwys na Jesus Christus, wat in die regterhand van God moet kom sit. En as jy die hele gedagte van die regterhand kom dink, dis die eervolle posisie wat Jesus Christus kom inneem het. As jy destyds by een koningse feestmaal opgedaag het, dan sou hy een baie speciale mens aan sy regterkant kom laat sit het. Iemand met wie hy een besondere verhouding gehad het, iemand wat hy vertrou het, iemand wat een nou pad saam met hom gestap het, een eregas wat daar sou kom sit het. En dis die plek wat Jesus kom inneem, daar die eervolle posisie, daar onder die beskerming van God, maar ook daar waar hy onder die gesag van God kan kom optree. En nou is het mooi, as ons hierdie psalm verder gaan lees, dan hoor ons hoe die psalmdichter vir ons iets kom beskryf van die werk wat Jesus daar in die regterhand van God kom doen. Dit wat daarvan uit God se hemeltroon uit, na hierdie wêreld as te ware kom weerkaats. Ek lees hier daar vers 2 en 3, As die Here die scepter, symbool van die mag uit Sion aan u oorhandig, heers dan oor die vyande. U volk is gereed vir die dag waarop u die magte monster. U jong manne is u krag as hulle teen dagbreek aantree, geklee
vir die heilige stryd. Jy hoor in die twee verse hoe Jesus as koning daar aan die rechterhand van God kom sit. Krachtige woorde wat gebruik word, die beeld van die scepter, die symbool van mag, van heerskappy, van koningskap wat naar die wereld toe uitkom, en allemaal wat onderdanig daarin is. En hier waar ons so pas dier Pinkster is, dan so pas dier paastijd is, dan denk een mens terug weer aan die kruis van Jesus Christus. En dan denk ik aan die woorden van die soldaat bij die kruis, waar daar die prachtige belijdenis gegeet, toe Jesus gesterf het en hy gesê het, maar hierdie mens was werkelijk die Seun van God. Hy in daar die belijdenis Jesus' koningskap kom herken. Ek denk aan die leeg graf, die verbasing, die opgewondenheid wanneer die vrouwen bij die graf kom en Petrus en Johannes ook bij die graf kom en hulle die graf leeg vind. En as hulle begin dink oor dit en begin gesels oor dit en daar verduideliking gegee word by die graf dat Jesus opgestaan het, ook ietsie van Jesus' koningskap wat daar na vore kom, die oorwinnaar oor die dood. Maar dan hoor ons ook in hierdie gedeelte ietsie van hoe ek en jy ook in Jesus' koningskap kom deel. Hoe ons ook as de ware deel is van die heilige oorlog. Hy praat so mooi daar in vers 3 as hy sê, "U volk is gereed, u jong manne is u krag as hulle vir dagbreek om antree." Hierdie oorlog waar binnen ek en jy ook onder Jesus' koningskap kom staan en kom deelneem aan hierdie oorlog. En dan denk ek in die woorde van Efesiërs 6 vers 12 wat so mooi sê dat ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar dat het juist teen die bose magte is, dat ek en jy teen die bose magte kan kom stry elke dag in ons lewens. En ons kan dit doen, want ons het die koning aan ons kant, ons het vir Jesus aan ons kant, die oorwinnaar, die magtige koning sal met wie ons kom deel in hierdie oorlog. So die hemelvaart van Jesus wat aan die een kant vir jou en vir my kom herinner aan Jesus' koningskap. Maar dan sal volgende funksie van Jesus, daar in die rechterhand van God. Hier in vers 4 sê hy, die Heer het die eed afgelê en hy sal dit nie herroep nie. Jy sal altyd priester wees in die priesterorde van Melchisedek. Jesus wat die priester is daar in die rechterhand van God. Interessantheid net so, daar word gepraat van die priesterorde van Melchisedek. Een van die oudste priesterordes wat daar ooit was. Trouwens, dis een priesterorde wat vandag nog bestaan het, maar het gaan so ver terug tot by Abraham. Een priesterorde wat praat van tot in ewigheid wat Jesus jou en my priester is. Maar kom ons gesels gou vir oomblik net en dink vir oomblik na, wat beteken dit om 'n priester te wees, die rol van 'n priester? Destyds, as jy by die tempel gekom het met paasfees, en jy jou offerdier na die tempel toe gevat, dan jy het vir die priester gegee. En priester het dan in die allerheiligste gedeelte van die tempel ingegaan, en daar die offerdier vir jou sondes gaan plaas op die altaar. Daar kom intree vir jou as te ware, en skuldbelydenis namens jou kom doen. En dit het Jesus vir ons kom doen, toe hy vir ons die offer aan die kruis uit geword het. Jou en my sonde vir ons kom betaal, die offerdier geword, en nou nog steeds vir jou en vir my kom intree daarby God as Vader. Elke dag vir God kom herinner aan sy liefde vir jou en vir my. Nie dat God het nodig het nie, maar is vir hom lekker om het weer te kan beleef. Lekker om weer net herinner te kan word aan die grootheid van hierdie geskenk vir jou en vir my. En dit bring my by die ander rol van 'n priester. 'N priester was ook die een wat die volk kom seën het namens God. Wat vir die volk ook kom vertel het van Godse opdragte, van Godse wil. En so ook elke dag in die hemelvaart van Jesus net te kan leef met die besef van Jesus wat vir jou en vir my ook daar in die rechterhand van God sy seën oor jou en my lewe kom uitspreek. Jou en my kosbaarheid vir die Here net weer kom plaas en vir jou en vir my ek kom herinner aan hoe kosbaar ek en jy ook vir die Here is, sy liefde vir jou en vir my. En dan is daar die volgende gedeelte, volgende rol van Jesus. Ons het gekyk na hom as koning, hom raak gesien as priester. En hier in vers 5 tot 7 lees ons, die Heere gee u die oorwinning, hy verdelg konings, die dag as hy sy toren laat losbreek, hy straf die nasies, hy verdelg hulle leiers, hy laat die wereld vol lê van hulle lyke, die koning drink water, uit die stroom langs die pad, hy sal die oorwinning behaal. Ons hoor hierso, daar al gepraat word van die toren van die Heere wat sal losbreek, Bybelse taal, die dag van die Heere wat sal kom, die oordeel wat Jesus Christus daar in die rechterhand van God ook oor die wereld bring.
dan denk ik terug aan ons geloofsbelijdenis, die apostoliese geloofsbelijdenis, wat so mooi sê dat Jesus opgevaar het naar die hemel, en dat hij zit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, van waar hij zal komen te oordeel, die wat nog leven en die wat reeds gesterf het. Ek en jy wat kom deel in hier die belijdenis, dat Jesus die een is wat met die wederkoms ook sal deel in die oordeel, daar die finale sê het oor jou en my leven. Maar goed vrienden, kom ons dink gou vir 'n oomblik, prakties. Wat beteken die hemelvaart vir jou en vir my, en wat houd het vir jou en vir my uit hier die drie funksies van Jesus in elke dag in ons leven, van sy koningskap, van sy priesterskap, van die feit dat hy kom oordeel. Ek dink een gedachte wat het by my kom losmaak, is dat ek en jy elke dag kan kom leef met blydskap en met dankbaarheid. Om te kan weet dat ons een baie speciale gast het daar in die rechterhand van God. Dat Godse Seun Jesus nie net aan die kruis uit kom intree nie, maar dat hy nou nog steeds vir jou en vir my daar in die rechterhand van God kan kom intree. Nou nog steeds daar in die rechterhand van God jou en my lewe voor hom kan kom plaas. En vergifnis van sonde kan kom gee. Maar ook die Seun van die Here oor jou en my lewe kan kom gee. En dat ek en jy met blydskap daaroor kan kom leef, met dankbaarheid vervul kan wees vir dit wat Jesus daar in die regterhand kan kom doen. Dit laat my ook besef van dat ek 'n lewe van ontzag en nederigheid voor die Here kan kom openbaar. Ontzag deur die grootheid van God te kan kom herken, die majesteit te kan kom herken in sy koningskap wat in Jesus kom openbaar. Maar in die nederigheid iets net te kan besef van my eie kleinheid, my eie mensheid, my eie afhankelijkheid voor die Here te kan kom staan elke dag. En net voor die Here te kan kom staan en sê, U is almagtig, U is heilig, U is groot en ek het U nodig in my lewe. Ek kan nie sonder U nie, ek kan nie dinge op my eie doen nie. En net daarin te kan leef met die wete, maar God hoor en God kom antwoord ook daarin. En dan is daar ook saam met dit, die verwondering wat ons teenoor die Here kan kom openbaar, om aan aanbidding voor die Here elke dag te kan kom staan. Daar die mooie gedeelte wat Paulus in Romeine 14 kom skryf vers 11 van, elke knie wat sal buig, en elke tong wat sal herken, dat Jesus Christus die Here en die Koning is. Dat ek nou reeds in my lewe van aanbidding kan oefen vir die wederkoms van Jesus Christus, en voor my tong sal, knie sal buig, en voor hom met die tong sal kan kom bely van sy koningskap, van sy heerskappy in my lewe, daar die verwondering, daar die aanbidding voor die Here te kan hê. En dan 'n laaste gedagte, om met 'n geloofsekerheid te kan kom deel. Ons hoor in hierdie gedeelte, dat Jesus gaan kom om te oordeel. En die belangrike vraag vir jou en vir my vandag is, as ek en jy vandag sou sterf, waar gaan ek en jy wees? Is ek en jy gereed om ons koning te ontmoet? Is ons gereed om sy koninkryk in te kan gaan, daar die geloofsekerheid binnen my lewe te kan hê, gaan ek deel in die straf, of gaan ek deel in Godse liefde? En Godse wil vir jou en vir my is, dat ek en jy in sy liefde sal deel. Dis ook om my immers Jesus Christus na die wêreld toe gestuur, om aan die kruis uit te kan sterf, om jou en vir my sondes, op te staan uit die dood, uit die oorwinning oor die dood te kan behaal, maar daar in die regterhand ook te kan sit, en ook vir God te kan herinner, maar ek het dit vir jou kinders gedoen, dat Godse genade en liefde vir jou en vir my groot is, en dat ek en jy daarin kan kom deel, daar die absolute geloofsekerheid binnen jou en my lewe te kan hê. So vriende, mag hierdie hemelvaart dan vir jou een besonder gevul wees met blydskap en dankbaarheid, met die ontzag, met die verwondering, maar ook die geleentheid wees om na te dink oor jou posisie voor God en jou geloofsekerheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, dankie, dat ons vanoggend net voor U kan kom neerbuig weer. Soos wat Paulus kom sê, dat elke tong kan bely en elke knie sal buig en sal erken dat U die Here en die Koning is. En dis wat ons vandag op hierdie hemelvaartdag net weer wil kom doen. In dankbaarheid en blydskap voor U kom staan, in verwondering voor U kom staan, in ontzag voor U kom staan, maar ook in aanbidding voor U kom staan, en net ons harte voor U kan kom oopmaak, en vir U kan kom sê, Here, U is ons alles. U is die een wat in beheer kom staan van ons lewens. U is die een wat U Seun kom gee het. Maar U het ook U Seun kom neem, om daar in die regterhand te kan sit, om daar die eervolle posisie in te kan kom neem, vir ons elkeen. En ek wil vir ons elkeen
sy eie geloofslewe kom bid, vir ons eie geloofsgroei kom bid, Here, dat ons so op hierdie hemelvaartdag ook net dieper en dieper sal groei in die besef van die seun wat aan die regterhand kom sit, van wat het vir ons doen en wat het vir ons beteken, en dat ons net vir u in hierdie wêreld sal kom verheerlik. Dankie vir die liefde, dankie vir die sorg, en dankie Here, dat ons u kinders kan wees, en kan weet, u stop nêrens met ons op die pad nie, u stap die lewenspad saam met ons, tot in ewigheid. Dankie dat ons dit kan bid in die naam van Jesus Christus, wat daar aan die regterhand vir ons kom sit. Amen.